Ja, das sehe ich. Urratz. Ja, broeder, sister, goeiemorgen van mijn kant af. Is mijn voorrecht om bij die eerste moedersdag na COVID te praten over die moeder. Supermams, kan iemand zeggen amen? Amen. Supermans, ons krijg Superman. He's not a bird, he's not a plane. It's supermam. Maar voordat ik daar oor praat, pastoor Tertius, je weet, ons het allemaal mos troeteldieren. Ons het ou Arrie, die groot hond. Nou, als ik zeg mami, dan gaat Arrie sy ster net so. Dan zoek hy mami, want hy weet mami bederf hom. En ek, papi, moet met de graaf op die grasperk loop, en sit hy daar in die hoek en hy kyk vir my. Of ek het recht doen, je weet. So, selfs in ons huis, voor ons hond, is mami een besonderse naam. Troeteldieren. Nou, hy lyk oulik en onskadelik. Is het niet waar nie? Maar ons moet versigtig wees. Hulle kan luidruchtig wees en ook baie duur om te onderhou. Maar belangrijk om te weten, hulle kan glad niet getem of geleer word nie. Nou, aan die rechterkant is een kangaroo en ek het nie een idee om wat om te sê van een kangaroo nie hoor. Dier om te onderhou, pastoor Tersie, kan je zeggen amen. Ek kan net toe pastoor Tersie begin het te sê, dat hulle was een week hier in Pretoria geweest, toe steel hulle sy hele beursie met sy kredietkaarte. Maar hy het dit nie gaan aangeef die polisie nie, want die man wat hom gesteel het, spandeer minder as sy vrou. So. Kan je dit onthou, pastoor Tersie? Dit was jou woorde geweest. Ja, dis een kangaroo in die rechterkant. Ek het niks om van een kangaroo te sê nie. Supermams. Kom eens kijken een beetje wat sê die woord van die Here. Ons moet vanochtend gesels van een vrouw in die Bijbel, wat toen ons die eerste keer van haar gelees het sy verkeerd begin. Maar, sy het echt bleek gepreeg, maar toegelaten die Here haar hart verander het, haar hart aangeraak het. Dit is baie belangrijk. Toen ze die eerste keer gehoor het, of gelees het, was het oor echt breek. Maar sy het toegelaat dat die Heere God haar hart verander het. Hierdie vrou het ons allemaal geleer, dis belangriker hoe jy eindig as wat hoe jy begin. Is het niet waar nie? Jou begin maak vir die Heere nie saak nie. Die wijze hoe jy ingekom het by hierdie kerk, maak die vir die Heere saak nie. Maar hoe jy hier uitstap, dis wat vir die Heere eindelijk saak maak. Hierdie vrou wat echt breek gepleeg het, is die Heere vergewe, herstel, verlos en uitermatig geseën. Sy het ons geleer om reg te eindig. Is het nie waar nie? Daar is een hele paar vrouwen figure in die Bijbel waar oor ons kan praat, waaruit ons iets kan leer wat die mans ons nie geleer het wat in die Bijbel voorgegee word nie. Een baie prominente en een wereldbekende koning het van hierdie vrou se deugde geskryf. En ons lees daarvan in Spreuke 31 vers 1. Die woorde van Lemuel, die koning van Massa, waarmee sy moeder hom vermaan het. Ek wil net hê ons moet stilstaan by hierdie verse bietjie. Die woorde van Lemuel. Wie is hierdie koning en wie is hierdie vrou waarvan hierdie koning praat? Lemuel. Die laatste gedeelte van die woordkie, Hebreeuwse woordkie, Lemuel is El. El Gibor, El Olam, El Shaddai, beteken God. So daar die woordkie Lemuel in Grieks beteken, hy is van God, hy is deel van God, hy is met God, en ook God het om een naam gegee. Dis wat Lemuel beteken, die koning Melech. So wie is hierdie koning? Daar sit een koning in die Bijbel waarvan ons lees, wat die Heere een naam gegee het. En ons lees daarvan in die boek 2 Samuel hoofstuk 12 vers 25. En hy, die Heere, het deur Nathan die profeet om Jedidja laat noem. Jedidja, Griekse woordje wat beteken, guns van God, geliefde van God, een geseende van God. Hij praat van Salomo. So Lemuel is koning Salomo. In die Koran
word telkens verwys na Salomo, dit word baie keer in die Koran ook verwys na Jesus en ook van Abraham, word dan verwys as Lemuel. Hulle praat bijvoorbeeld in die Koran van die deugde van Salomo, sy groot wysheid, en dan roep hulle uit, hulle sê, Lemuel, hy het van God gekry, hy is een geseende gestuurde van die Here. So dat Salomo in al sy wysheid, wat hier van sy ma, Bathsheba, gepraat het. Die woorde van Lemuel, die koning, Melech, van Massa. Nou pastoor, daar is daar die woordkie van Massa, van, kom nie in die oorspronkelijke Hebreeuwse tekst voor nie. Al wat daar staan is, Lemuel, Melech, Massa, Emma. Emma, wat betekent moeder, Emma. Daar die woordkie, Massa, beteken in die Hebreeuwse taal, profetiese woorde wat uitgespreek word. So hierdie woord eindelijk gelees moet word is, Lemuel, Melech, Massa, Emma. Die koning, Melech, Lemuel, Salomo, en sy ma wat profetiese woorde met hom gespreek het, wat oor hom uitgespreek het. Dan daar vanaf vers 2, lees ons van hierdie profetiese woorde, wat hierdie ma, Bathsheba, aan Salomo praat. Wie wat my seun, ja wat seun van my skoot, ja wat seun van my gelofte, sal ek sê, gee jou krag nie aan vrouwe, of jou omgang aan die wat konings uitroei nie. Dit is een profetiese woord waarmee sy hom gewaarsku het, dat eindelijk in Salomo se lewe in vervulling gekom het. Nie vervulling nie, maar het nie geluister wat sy ma gesê het nie. En dit is eindelijk vrouwens wat Salomo tot de val gebring het. Hy het begin afgode dien, hy het begin verder en verder wegbeweeg van die Here as gevolg van vrouwen wat afgodsoffer, maar sy ma het hom gewaarsku reg aan die begin, hier die massa woorde van sy ma, Emma, wat vir hom het gesê het. Maak jou mond wijd oop vir die stomme, vir die regsaak van allemaal wat wegkwyn. Maak jou mond oop, oordeel regverdig en verskaf reg aan die elendige en die behoefte. Nog een profetiese woord wat in Salomo se lewe in vervulling gekom het. Sy wysheid was wereldwijd bekend. Manne en vrouwe, konings en heersers het van heinde en ver na Israel gereis om te luister na die wysheid wat uit hierdie man se mond voortgekom het. En alles, een massa emma, profetiese woorde wat sy ma oor hom uitgespreek het. Vrouwens, ek wil vandag vir jou sê, moet nie ophou om ooit profetiese woorde oor jou kinders uit te spreek nie. Al sou jou kind vandag ver van die Here wees, al sou jou kind vandag iewers weet wat jy nie is, waar hy of sy is nie, moenie ophou om massa, emma, ma se profetiese woorde uit te spreek oor jou kinders nie. Moet nooit moed opgee oor enige iets nie. Jy weet, die Here het die vrou ons net daarna kyk, inherente krag gegee wat 'n man nie besit nie, wat net 'n vrou in haar binneste het. Ons lees so min van vrouwens, maar elke vrou wat in die woord is, het een verandering meegebring in die geskiedenis van die Bybel. Denk maar aan Hanna, wat gaan bid het vir Samuel. Denk maar aan Esther, wat die volk Israel gered het van uitwissing. Denk maar aan Bathsheba, wat die koning daar gesel het, wat die Here God self genoem is, genaam gegee is, Jedidja, my vriend, my geliefde. En ek wil jy as moeder, as emma van die kinders, maak jy saak hoe oud jou kinders is, dit is nooit te laat om 'n profetiese woord uit die hart van God oor jou kinders uit te spreek nie. Maar moedersdag is daarom jou te laat herinner, jy het die mag en die autoriteit van die Here om massa woorde uit te spreek, profetiese woorde uit te spreek oor jou kinders, al sou hulle klein wees. Is dit die regte tyd om nou al jou kind te seën en te sê, mag jy die man ontmoet wat jou vir altyd gelukkig sal maak. Mag jy my seun die vrou ontmoet wat vir altyd jou gelukkig sal maak, wat aan jou sy sal staan. Seën jou kinders, as hulle nie goed op skool nie, seën hulle met die wysheid van David, Daniel en die wysheid van Salomo. Lê jou hande op hulle ma, want God het jou inherente krag gegee wat nie in 'n man bespeurbaar is nie. Dis die waarheid, ons gaan nou daarna kyk. Massa en ma, profetiese woorde uitgespreek deur 'n moeder.
moet nooit ophou, nie net te bid vir jou kinders nie, maar begin woorde uitspreek oor julle kleinkinders, man. Begin woorde uitspreek oor die kinders waaroor jy bekommerd is, maas. God het jou geroep daarvoor, en hierdie man, dat is opgeteken in die Bybel ook. Die woorde van Lema, eindelijk waar daar staan, is Lemuel Melech Masa Ema, die koning, die grootste koning ooit, wat woorde van sy ma ontvang het, profetiese woorde, as sy maar geluister het, het sy koninkryk dalk anders geëindig, pastoor Tersius. En dan in vers 10, begin die eerste paar verse van een vers 2 tot en met vers 9, is daar die profetiese woorde, wat hierdie Emma, Massa, Emma, wat spreek oor Salomo. En dan eers, in vers 10, begin Salomo praat oor sy ma. En hy begin daar met die woordkie Alef, die eerste woordkie in die Hebreeuwse alfabet, wat ook betekenisse op sy het, wat eintlik 'n ander preek is. En dan eindig hy met die woordkie Taf, die laaste versie, wat die laaste woordkie in die Hebreeuwse alfabet is. Maar hy sê dan, wie sal 'n deugsame vrou vind? Want haar waarde is ver bo korale. Hierdie man, wat alles in pracht, hy het op 'n troon gesit, wat van u voorgemaak is. Hy het leeuws geskryf, wat op die trappe na die troon is, het haar leeuws gesit, wat uitgekap was uit marmer. Hy het al die weelde van die wereld geken, hy het al die geld gehad wat hy kon koop, maar hy praat, wie sal 'n deugsame vrou vind, want haar waarde is ver bo korale. Geld kan nie hy Emma Massa maak koop nie. Daarom wil ek jou vandag verander, alles jy ongelukkig in jou huishoudings, ma. Begin profeteer oor jou man. Moet nie skinder van hom, of klaar oor hom by ander mense nie. Begin oor hom profetiese woorde uit te spreek. Massa woorde, en ek wil vir jou sê, die Heere God sal daarna luister. Hy sal, wie sal 'n deegsame vrou vind, daar die woordkie deegsam, is gaiel in die Hebreeus, wat 'n militêre uitdrukking is, haar absolute militêre uitdrukkings, gaiel, wat die volgende beteken, nou praat hy van die vrou, 'n deugsame vrou, wat die oog van God vang, 'n standvastige vrou, gaiel, 'n paraat vrou, wat paraat is, wat altyd gereed is, maak die saak wat die dag in hoe, sy is paraat, sy is gereed om het te hanteer, inherente geestelike krag, en inherente geestelike energie. Jy voel dalk vleeslik, fisies uitgeput, Massa, of Emma, ma, maar jy het geestelike krag en energie, wat God jou gegee het, wat jy daar in jou afgesloofdheid, moegheid, kan neerval, en met God kan begin praat. Vrou, moenie jouself onderskat in die oë van die Here nie. En mans, moenie jou vrou onderskat nie. Wow, dit beteken 'n dapper held, met hoë morele standaarde. Ek het al vrouens sien beklei wat mans nie kan beklei meer nie. Het jy al gekyk op 'n rugbyveld, want jou kinders rugby speel? Wie bring vrees en bewing in jou hart? Ek het een keer daar, by Kempton Park, by Hoërskool Heugland, was ek ook daar, en die tannie hier van die teenstander van de Witlis span, het baie dinge gesê van hierdie span waar my seun gespeel het, en ek het navraag gesê, tannie, ach mevrou, asseblief, hou dit eerder vir jouself, maat. En toe sê, omdraai vir my, kyk, toe besef ek, hier's probleem, ek het aan die ander kant van die veld gaan staan. Ja, en nie omdat ek bang was, ek was net versigtig. Ek wil daar nie my kinders in die skande steek nie, weet. Een dapper held, met hoë morele standaarde. En dit kom van die Hebreeuwse oorspronklike woordkie, gajaal, wat 'n prentjie skilder van 'n sterk, goed geoefende, betroubare soldaat. Die Bybel verwys na vrouens as sterk, goed geoefende, betroubare soldate. Gajaal, betroubaar, deugsaam. En dan wil ek jy nou vat na 'n ander versie, wat dit komplementeer. 1 Petrus 3 vers 1, net so moet julle vroue aan julle eie mans onderdanig wees.
Luister wat beteken het. Onthou Gajal en Gajiel deegsaam. Hierdie woordkie, onderdanig wees, is die Griekse woordkie hupotasso. Ook een militaire uitdrukking wat soldaten wat bezig is om te veg uitbeeld. En is dit die generaal van die huis, die pa. Dis die generaal van die soldaten wat die geveg wen nie. Dis die soldaten wat die geveg wen. Is hulle wat in die vijand indring met hulle swaarde, met hulle skille. Gewoonlik sit die generaals van daardie garnisoene op een heuwel op hulle perde en maak net tekens van hoe die soldaten moet veg. Gaan achterom, gaan hierdie kant om. Daar is vla wat geswaai word op aandrang van die generaal, zodat die soldaten kan wees hoe om te veg. Die soldaat van die huis is die vrouw. En daar die onderdanig betekent, soos wat een soldaat onderdanig is aan de generaal, is eigenlijk een boodschap als ons, als mans, wat sê, jy moet de generaal van je huis wees. Jy moet voorzichtig wees, wat ze type generaal jy is, man. Dat is wat die Heere hier sê. En as jy die generaal van je huis is, wat met die rechte raad kom, wat die rechte leiding neem, ook in gebed en in statuur en morele waardes, dan zal hier die soldaat voor jou wil veg. Want is niet die generaal wat die oorlog wen nie. Het is hupotasso. Het is die soldaten. En daarom sê die woord vrouwe, wees aan julle eie mans onderdanig. Dit is om enige man nie. God het jou in jou huis geplaas. Nie om van jou man te praten en te klaan nie, maar om van te bid, om die gevechte te veg, om sy gevecht te veg vir sy bezigheid. Om zijn gevecht te vechten voor zijn werk, voor zijn gezondheid, voor kracht, voor leiding, voor dit wat verkeerd is in je leven. Wat hoor, wat zei die woord hier? Hij zei, als ik weer kan teruggaan daar, hij zei: vrouwen, jullie moeten jullie mannen hupotasso, soos een soldaat wees, onderdanig wees. Als sommige, wie die mans aan die woord ongehoorzaam is, hulle ook door jou wandel, hoe jij vecht, van die vrouwen zonder woorden gewin kan worden. Emma, vrouw, kan je nou zien wat ze kracht leen in jou verskuil? Kan je nou zien alles jong dames wat hier zit? Bereid jezelf voor om een Emma, om een hupotasso, om een Gajiel soldaat in jou huwelijk te wees. Wat vecht in gebed voor jou kinders? Wat vecht in die machten van duisternis? Wat in die nachten kan opstaan en alles het winter, maak jou toe met de kombers, man, en tree in voor jou huis, voor jou eie man, voor jou eie kinders, tree in voor die huishouding, tree in voor die ijskas wat leeg is, tree in voor jou man wat morgen moet uitgaan, bewaar hom, beskerm hom, onder die gebede wat jy bid, want God hoort het, hy gebruik nie hier die woorde sommer net, om net daarom vir ons om oor te lach nie. Jy is een hupotasso, Emma. Jy is een Gajiel, Emma, een soldaat wat een man eindelijk niet kan wees nie. Want daar die generaal het afgeleer om te veg. Hy weet hoe om te veg, maar as het kom by die swaard en die skuld, hey, die wapenrusting, wat een grouw, wat een vrouw, wat een Gajiel vrouw en een hupotasso vrouw waarlijk kan gebruik, bring vrees en beving en respect af bij Satan. Hij is bang voor jou vrouw. Als ons wees, die Gajiel en hupotasso vrouwen, wat die Heere sê, jy behoort te wees. Bathsheba het verkeerd begin, maar kijk hoe het sy geëindig. Spreuke 31 vers 10, wie zal een deugsame vrouw vinden? Toe David op zijn sterfbed lee, was het Bathsheba wat toegelaat was van al zijn vrouwen om in te komen. Want David het geweet, wat hierdie vrouw sê, kan ik maar naar luister. En Hebreeuwse geskiedskrywer sê ook, dat David het baie keer in zijn koningskap, het in zijn vrouw in die nacht geroep, om raad bij haar te krijgen, want zij was een massa-vrouw geweest. Een massa-emma, een vrouw wat profetisch kon praten, want zij de verhouding met God gehad. En dan vers 11, die hart van haar man vertrouw op haar, want hij weet, als hij haar schade aandoen,
is daar donkerte vir hom, want is eindelijk sy wat hom staande hou. Yes, broeders, kan nie sê amen? Jy moet een andere idee van jou vrou begin ontwikkel, hier is eindelijk waarschuwings teen ons mans. Ja, dit is een oproep tot ons emma's, ons massa emma's, om te wees wat God wil hê, jy moet wees vrou. Om te doen wat God wil hê, jy moet doen. En dan voel jy afgesloof en stikkend oor die woorde wat jou man dalk oor jou uitspreek. En sy gesindheid teenoor jou, moet dat dit jou oog afhou van die doelwit nie. Jy is een gajiel, gajaal soldaat in die oog van die Here. Begin profetiese woorde oor hom uitspreek. En jy gaan verbaas wees hoe die Here met jou gaan saamwerk. En dan Gimel 12, sy doen aan hom goed en nie kwaad nie, al die dae van haar lewe, maak die saak hoe hy is of wat hy is nie, hierdie vrou deegsame, wie sal een deegsame vrou vind, en dan sien, die bevalligheid is bedrog, en die skoonheid is nietigheid, daarmee sê die Here nie, jy moet jou mooi maak nie, ten hulle vrou moet mooi wees, een man moet trots wees op sy vrou, jy moet mooi aantrek, jy moet jou gesig mooi opmaak, net nie te rooi lippe nie, jy moet mooi oorbelle dra, en as partij vir wat, goeikies dier hulle neese ook, in die oude testamentiese tyd, het hulle stik, hulle dier hulle neese ook geskiet man, maar ek sê nie, jy moet het doen nie, vrou asjeblief, vergoed, so. Maar ja, nee, maar, jy weet, jy kan maar hierdie, goeders op die oogara dra, wat lyk stierie, goeders by die kombi, wat jy uitdraak, nou is dit die tent, nee, jy kan het maar, jy kan dit ook maar dra, wat noem my mens daai goed, wat noem my mens daai goed, nie goed nie so dra? Eyelashes. Ja, hulle sukkel eindelijk. Jy kan het maar dra, maak die saakie. En dit lyk regtig vir my soos, hy goed, weet jy, by die kombi uittrek, en dan stik jy lekker in die koel tussen. Maar, dus die Here sê nie, jy moet nie mooi lyk nie. Inteendeel, deegsaam beteken, soldate, Griekse soldate wat hierna verwys op, was van die best gekleedse soldate, hulle hele uitrusting het gepraat van pracht en praal. Dis nie sommer net tekkies en een stik in een denim en een t-shirt met een gat in nie. Hulle was mooi aangetrek, hulle was goed aangetrek. Dat die boer sê nie, jy moet dit nie doen, hy sê, maar weet jy wat, een vrou wat die Here vrees, sy moet geprys word. Een vrou wat doen, wat die Here sê jy moet doen, sy moet geprys word, sê koning Lemuel, die man wat soos God kan regeer, sê die woord eindelijk taf, die laaste versie, gee haar die vrug van haar hande, mans, moet het nie as een verlies beskou om iets op jou vrou te spandeer nie, en my is vir alles dat een lint chocolade is, Jy weet, eindelijk wat die Bybel jy sê, manne, weet jy wat, die eerste spandeer wat jy moet doen nadat jou tiende betaal is eindelijk op jou vrou. Jy nie self in skuld gaan druk nie, dit is wat hierdie tekst sê. En weet jy wat pastoor Tersius, die rabbis, die oud-testamentiese rabbis nou nog, eer hulle vrouwe soewe, hulle sal hulle self in skuld druk om hulle vrouwens mooi te laat lyk. Dit is werkelijk wat, nou sê ek nie ons moet dit doen nie, dit is nie wat ek sê, jy sê, moet wees nie met iets verskillig nie, jy weet, asjeblief my vrou, jy gaan nie. Maar gee haar die vrug van haar hande. Ja, ek gooi altyd vir Alfrieda, maak ek haar voertuig vol brandstof. Dis net wanneer sy kwaad is, maak sy hom vol brandstof, want sy wil nie vir my vraag nie. Ja, maar daarom sorg ek dat sy altyd kwaad is my. Nee, dis die waarheid nie. As ek reg sukkel, sê my lief. Moenie dit wat jy op jou vrou spandeer as 'n verlies beskou nie. Ek en my vrou gaan vandag uit eet. Ek gaan lekker ribbekie braai op die stoep. Ons gaan buitenkant sit en eet. Dis hy damaraskaber bietjie. Gee aan haar die vrug van haar hande, manne. Hierdie is 'n oproep vir jou vrou om hoepeltasso te wees, om gajiel te wees, om 'n soldaat te wees, wat die berings van die huis in stand hou, wat die voorspoed van die man bepaal, dis wat hier die Bybel sê,
Sy kan profetiese dinge oor jou uitspreek. Gee haar die geleentheid, gee haar die krag, gee haar die vrymoedigheid om het te doen, manne. Wees die generaal wat God wil hê, jy moet wees. Dit is eintlik 'n waarskuwing wat die Here hier rig aan ons as manne. Pastor Tessius, ek is amper klaar. Gee haar die vrug van haar hande en dan laat haar werke haar prys in die poorte. Praat van die goedheid en die wonderlikheid van jou vrou, man. Praat van hoe mooi sy vir jou is. Praat van die lekker koffie wat sy vir jou maak. Vertel die manne daarvan. Ons praat oor soveel ander dinge. Maar kom ons begin bietjie praat oor die soldaat in ons huis wat die gevegte wen, sodat jy voorspoedig kan wees. En dis my boodskap vir oggend. Super mans. Amen. Ek wil hê dat al die manne moet asseblief opstaan. Manne, kom ons staan op. Kom ons staan op. Almal, jong seuns, dogters, almal, nie dogters nie. Jong seuns, almal wat mans is vandag. Jong seuns, staan ook op. Kom ons gee vir die supermans in jou huis. Al is dit net die dogter wat oorgebly het, kom ons gee vir hulle 'n handeklap. Kyk na haar en sê vir haar, jy's 'n superman.